Baie welkom by nog 'n episode van ons Woensdag Woord en mag die volgende paar oomblikke saam ook goed wees vir jou siel. Die bekende skrywer C.S. Lewis het op 'n keer gesê: "Een mens is nooit te oud om 'n nuwe doel te stel of om 'n nuwe droom te droom nie." En dit het my sommer laat wonder, het jy nog drome vir die toekoms wat jou opgewonde maak? Uit my gesprekke met party mense wil dit soms vir my voorkom of ons hierdie vermoë om te droom verloor het. Nou, kinders gebruik weer hulle verbeelding in oormaat en droom baie meer as ons volwassenes. En daar is verskillende redes daarvoor. Omdat kinders nog in hulle ontwikkelingsjare is, is hulle breine besonder vatbaar vir nuwe inligting en ervarings. En verbeelding by kinders speel hier 'n sleutelrol in die manier hoe hulle die wêreld om hulle verken, maar ook hoe hulle kreatiewe denke bevorder word deur onder andere baie te speel. Maar ons as volwassenes word dikwels vasgevang deur 'n klomp rotine dinge. Goed soos ons daaglikse verantwoordelikhede by die werk, in ons gesinne en dalk ook 'n klomp ander verpligtinge. En hierdie verantwoordelikhede, saam met die spanning wat dit bring, eis 'n klomp tyd en energie wat soms ons verbeelding en visie vir die toekoms ook kan demp. Nou, behalwe vir die rotine dinge, weet ons ook het die wêreld in baie opsigte 'n plek vol onrus en onsekerheid geword. En daarom sukkel baie mense ook om te droom oor 'n beter môre en 'n nuwe toekoms, want hulle probeer eintlik maar net van dag tot dag oorleef. Maar kinders van die Here word egter geroep om anders te leef, want geloof stel ons in staat om nie te kyk, om nie te dink en ook ons harte en ons gedagtes oop te stel vir nuwe moontlikhede. Geloof, sou ons ook kon sê, stel ons in staat om selfs in die mees negatiewe omstandighede weer nie te kan kyk en uitkomste raak te sien. Nou, dit laat my dink aan 'n ware verhaal wat in 2012 in 'n klein dorpie in Spanje afgespeel het. Nou, die dorpie het onverwags wêreldwyd bekend geword toe 'n ou dame met die naam van Cecilia probeer het om 'n baie ou fresko van Jesus in haar plaaslike kerk te restoreer. Nou, haar poging, soos dat julle op die skerm kan sien, was een groot mislukking. 'N Mens sou selfs kon sê, sy het hierdie fresko totaal vernietig en dit het gelei tot 'n groot gespot, maar ook 'n klomp woede van sommige van die inwoners. Maar toe gebeur iets merkwaardigs. Toeriste het van hierdie mislukking te hore gekom en in groot getalle begin stroom na die dorpie toe om die fresko te sien. Die dorpie het toe 'n toerisme-oplewing beleef soos nog nooit tevore nie. En wat aanvanklik 'n groot fout was, het een van die dorpie se grootste seëninge geword. Nou, met die lees van hierdie verhaal het ek net weer besef dat die Here in staat is om selfs ons grootste mislukkings te gebruik tot sy eer en tot ons voordeel. Want hoeveel kere in ons lewe het ons dalk al gevoel dat ons drome verpletter is? Of dat ons dalk selfs groot foute gemaak het wat onherstelbaar lyk. En tog, net soos die verhaal van hierdie dorpie in Spanje, kan God hierdie situasies ook gebruik om nuwe moontlikhede te skep, om nuwe drome te gee wat ons nooit sou kon voorsien nie. So, 'n belangrike kopskuif wat ons moet maak is die besef dat vernuwing nie in die eerste plek van buite moet gebeur nie. Vernuwing begin van binne. Begin in jou gedagtes en in jou hart. En die Bybel onderstreep ook hierdie gedagte. Ons lees daarvan in die bekende 2 Korintiërs 4, daarvan vers 16 af. Al vergaan ons uiterlike mens ook, tog word ons innerlike mens van dag tot dag vernuwe. Nou, dit is juis hierdie innerlike vernuwing wat ons ook in staat stel om nie te droom, selfs wanneer dit lyk of die omstandighede om ons hopeloos is. Nou, om hierdie innerlike vernuwing te ervaar en om nie te kan droom, is daar natuurlik 'n paar dinge wat ons moet doen. Ek dink om nie te kan droom, moet 'n mens weer eerstens jou oë volkome op God rig. Onthou, hy is die bron, hy is ons inspirasie van hoop. Wanneer ons nader aan hom beweeg, dan maak hy ook ons oë oop vir nuwe moontlikhede. Dan dink ons aan daardie bekende gedeelte daar in Jeremia, daar in hoofstuk 29 vers 11, waar die Here sê: "Ek weet wat ek vir julle beplan,
voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Jy sien, dit is wanneer ons in God se planne vir ons lewe glo, dat ons ook met nuwe visie vorentoe kan beweeg. Maar ek dink 'n tweede manier om nie te droom, is dat ons ook moet kies om die ou maniere van dink en doen agter te laat. Dikwels klou ons vas aan daardie ou gewoontes en denke. En ons doen dit ook in die kerk. En daarom moet ons bereid wees om ons ou maniere van doen te laat vaar, onsself oop te stel, ook vir nuwe benaderings. En dit beklemtoon dat ons gewillig moet wees om ook te verander en aan te pas, selfs wanneer dit ongemaklik is. En die derde ding, dink ek, wat ons moet doen, as ons wil nie droom, is dat ons God se planne moet vertrou, selfs al verstaan ons dit nie op daardie oomblik nie. Weereens hierdie Spaanse dorpie se fresco is vir my 'n bewys dat ons soms moet toelaat dat God in en ook deur ons mislukkings werk. Ons het dikwels 'n prentjie van hoe ons wil hê dinge moet wees, maar God se plan is altyd beter, selfs al verstaan 'n mens dit nie dadelik nie. Daar in 2 Korintiërs 4 vers 7 tot 10 dan skryf Paulus verder en dan herinner hy vir ons dat ons aardse liggame en ons vrese en ons mislukkings eintlik maar soos kleipotte is wat die skat van God se krag ook binne in ons dra. Kom ons lees wat hy daar sê. Al is God by my, is ek maar net 'n doodgewone mens. Ek is soos 'n breekbare kleipot. Die lewe stamp my ook maar goed rond. Tog dra ek baie waardevolle skatte hier binne in my rond. Daarom moet julle weet dat die groot krag van God wat deur my werk glad nie uit my kom nie. Inteendeel, ek kry dikwels swaar, maar ek is nooit mismoedig nie. Ek weet nie elke dag presies wat ek moet doen nie. Tog is ek nooit radeloos nie. Ek word vervolg, maar ek weet God los my nooit alleen nie. Ek word onderste bo geloop, maar ek staan elke keer weer op. Die kerk is in 'n seisoen waar ons in baie opsigte weer sal moet leer om kleipotte te wees. Breekbare instrumente wat deur God se krag gebruik word. Daarom hoef ons nie bang te wees vir mislukkings of vir veranderinge nie. Die uitdaging van hierdie tyd is om nie te droom, om met vertroue ook in God se krag vorentoe te beweeg, al is die pad voor ons nie altyd so duidelik nie. En daarom wil ek afsluit met 'n besonderse beeld uit die natuur wat 'n aanbieder so tydjie gelede by 'n kerkvergadering met ons gedeel het. Die aanbieder het juis ook gepraat oor die tema van hoe gelowiges nuwe drome kan droom. En toe verwys hy na die Jan Frederik voeltjie. Nou die Jan Frederik voeltjie bied ons 'n baie unieke les oor hoop en die vermoë om nie te droom. Want hierdie voeltjie het die wonderlike vermoë om die eerste daglig te bespeer, selfs al is dit nog pikdonker buite. En nog voordat die res van die natuur ontwaak, dan begin hierdie voeltjie al met sy kenmerkende wysie te sing. Sy lied is 'n aankondiging van wat kom, van die dagbreek, selfs al kan niemand anders dit nog sien nie. En net soos die Jan Frederik is ons geroep om ook te sing in die donker, om hoop te koester wanneer die wêreld rondom ons nog in duisternis gehul is. Nou dit vereis geloof, maar ook vertroue in wat ons nie kan sien nie. Maar ons doen dit met die vaste wete en met die Heilige Gees in ons, dat 'n nuwe dag aan die kom is, dat nuwe moontlikhede voorlê en dat God reeds aan die werk is. Mag ek en jy leer om te sing nog voordat die son opkom, vol vertroue dat God se dag op hande is en dat sy planne vir ons beter is as wat ons ooit kan dink of droom. Amen.